Hallo Vakies. Ag, dis so lekker om so vir 'n laaste keer vir hierdie ou jaar by julle te kuier. Sjoe julle, wat 'n jaar was dit nie. Ek het bietjie vandag my dagboek saamgebring en hy is vol geskryf. Ek het so baie dinge hierdie jaar gedoen en ek het kunswedstryde gedoen en ek het oral gesing. Ek het Sannie Vakie vir maatjies gaan kuier van dorp tot dorp. Sjoe julle, daar was siek, daar was familie wat siek is. En weet julle, dis nou al amper 'n nuwe jaar. En iemand het vir my nou 'n nuwe dagboek gekoop vir volgende jaar. En julle kyk, daar's nog niks ingeskryf nie. Julle, maar ek weet, een van die dae gaan hy gou-gou vol geskryf wees. Maar julle, ek is so opgewonde, want ek het Vakies wat vandag vir my kom kuier het. En ek is so opgewonde en wil hulle graag aan julle voorstel. Nou maats, hier gaan ek vir julle sê, ons het hier twee Vakies. En hulle is net 2 van 4 wat vandag hierso is. Maar kom ons hoor, wie van julle is die oudste? Ek. Is jy die oudste en wat is jou naam? Sê vir die Vakies. Lana. Lana, en hoe oud is jy, Lana? Ek is 8 jaar oud. 8 jaar oud. Sjoe. En wat se graad is jy? Graad 2. Graad 2. Weet jy Lana, toe Sannie Vakie jou die eerste keer gesien het nie, was jy baie klein geweest. Ek glo nie eers jy was al in graad 1 nie, né? Ja. Nou jy, is jy die tweede of die vierde of die derde oudste? Tweede oudste. Tweede oudste, en wat is jou naam? Janie. Janie. Janie, dis so lekker dat jy hier by my kuier. Hoe oud is jy? 7. 7 jaar oud. Is jy in graad 1 of nog nie? Graad 1. Is jy graad 1? Sjoe, maar jy's 'n groot meisie. Ai julle, dis so lekker dat julle hier by my kuier. Nou sê bietjie vir my. Ek het gehoor julle het by die see gebly. Ja. Dit moet darem maar lekker wees om by die see te bly. Ja. Hou Vakies, heeltyd jou voete in die see sand en jy kan sandkastele en alles bou. Nou sê bietjie vir my julle. Kom ons begin by jou Lana. Wat was die lekkerste van die see om by die see te bly? Wat het jy alles gedoen? Ons kon gaan stap, ons kon fietsry, ons kon geswem het in die see. Ja, dit klink baie lekker. Wat dink julle, Vakies en jy Janie, wat was lekker? Oh, dis swem in die see. Die swem in die see. Is jy nie bang vir die see nie? Maar hy gaan met die branders gaan mos so, dan val jy mos so in die see in. Is jy nie bang nie? Is hy nie rof nie? Nee. Is julle see nie rof gewees nie? Ha? Of was hy rof gewees? Hy was bietjie rof Was hy gewees. En koud? Was hy baie koud gewees? Ja. Ja. Maar julle, dit was so lekker om nou daarso by die see te bly en toe gebeur daar in die begin van die jaar iets. Wat het gebeur? Ons moes trek. Moes julle trek? Ja, Waar bly julle nou? in Pretoria. In Pretoria, nê? Op 'n plek met die naam Kweekskool, nê? Want wat doen jou papa? Hy is 'n dosent. Hy's 'n dosent, nê? Nie 'n student nie, 'n dosent, nê? Wat doen hy? Hy leer ander ooms om dominees te word, nê? Jo, lekker, nê? So julle bly op so groot plek. Ja. Ja. Nou sê bietjie vir my julle, was julle dalk 'n bietjie bang gewees vir die trek? Nee. Was jy nie bang gewees nie? Nee. Ek sou bang gewees het vir die trek. Hoekom was julle nie bang gewees nie? Want liewe Jesus was by ons. Want liewe Jesus was by julle en so is liewe Jesus altyd by ons, nê? En ons hoef nooit bang te wees nie. Maar julle moes na nuwe skole toe gaan. Ek sou bang gewees het dat ek dalk nie maatjies kon maak nie. En 'n nuwe skool, het jy 'n nuwe juffrou gekry? Ja. Was jy bang sy gaan nie van jou hou nie? Nee. Nee, hoekom nie? Want jy weet almal hou van jou. Nee, jy lyk nou die skaam sussie. Is jy die skaam sussie? Hæ? Ja, en jy nie, jy is die ou sus wat hulle almal oppas, nê? Nee. Ja. Maar dit is lekker om met hulle te speel, nê. Nee. Ja. Nou julle, toe julle nou getrek het hierso en julle het 'n nuwe skool, was jy bietjie bang toe jy daai eerste dag na jou nuwe skool toe gaan? Ja. Ja, nee, 'n mens is bang. Vakies, dalk is julle dalk daarso, dis 'n nuwe plek. Dis 'n nuwe skool. Jy het so gewoond geraak van alles daar by die see. Maar soos jy nou gesê het, nê, jy was nie bang nie, nê? Daai eerste dag dalk, maar was jy alleen? Nee. Wie was by jou? Liewe Jesus. Liewe Jesus was by jou. En jy, want jy is toe graad 1 toe, nê? Ja. In 'n nuwe skool. Ja. Ja. En hoe was dit vir jou daai eerste dag? Kan jy onthou? Ja. Hoe was dit? Was jy bang? Het jou bene gebewe? Nee. Nee. Het jy dadelik na jou juffrou toe gehardloop? En haar gedruk? Nee. Sê my bietjie, wie is jou juffrou? Juffrou Essie. Juffrou Essie. Juffrou Essie. Essie. Essie, en jy's baie lief vir haar, nê? Ja. Ja, en daai eerste dag het sy jou seker styf vas gedruk en sy leer jou mooi, nê? Want kan jy tot 5 tel? Ja. Kan jy al? Tel vir my. 1, 1, 2, 3, 4, 5. Wow, jou juffrou Essie leer jou baie goed, hoor. Ja. Nou julle, as julle vandag moes kies of julle hier gaan bly of by die see, wat gaan jy kies? Ek kan Lana? nie een van die twee kies Nie een van die twee nie. As julle vandag moet hoor dat julle kan teruggaan see toe, sal jy teruggaan? Ja. Sê gaan sal julle. Maar as julle vandag hoor julle mag nie teruggaan nie, sal julle hier bly? Ja. Ja. Ja, want oupa en ouma is seker hierso, nê? Ja, en hulle bederf julle seker baie, nê? Ja. Ja. Maar sien, Vakie, so hoor ons dat net so kan alles verander. Net so kan dit gebeur dat julle moet trek. Papa kry 'n nuwe werk of mamma kry 'n nuwe werk en julle moet trek. Sjoe, om van die see af na Pretoria toe te trek, ek sal die see gekies het, nê. Maar partykeer het Jesus ander planne. Maar dan kom ons daar by daai plekke, nê? 'n Nuwe skool, 'n nuwe huis en ons is bang ons gaan dalk maatjies, nie nuwe maatjies kry nie. Doen julle kunswedstryd? Nee. Nee. Doen julle gediggies? Nee. Nee, want ons het in ons ander skool by die kleuterskool gedoen. Het julle dit gedoen? En toe kom julle hier, toe wonder julle of julle dalk kunswedstryd gaan doen. Dalk volgende in hierdie nuwe jaar, nê? Ja. Maar julle, Vakies, as ons vandag hierdie jaar deurgekyk het, julle, Jesus was met julle van die see tot hier in Pretoria. En hy het jou nie een keer alleen gelos nie. En net so Vakies, hierdie hele jaar was dalk 'n rowwe jaar. Vir Sunny was dit 'n rowwe jaar gewees. En miskien het mamma vir julle ook 'n dagboek, nê, want ek dink julle is baie besig, nê? Ja? Is julle nie besig nie? Nee. Is julle nie besig nie. Maar miskien is julle dagboek ook nog leeg soos Sunny se. En na hierdie jaar dink ek wat ons besig gehad het, wat ons 'n vol dagboek gehad het, nê, gaan hierdie ene ook gaga vinnig vol raak. Maar daarom kan ons hierdie jaar sê, dankie, dankie vir Jesus dat hy met ons was. Met die trek en deur alles, deur die nuwe skool. En dankie dat ons nie bang hoef te wees nie, nê, dat hy ons nooit alleen gelos het nie, nê. So dis, daarvoor kan ons vandag dankie sê. En dit is 'n ou jaar, môre is dit dalk 'n nuwe jaar, is dit 'n nuwe jaar, nê? Ja, so ons moet vir Jesus bietjie dankie sê. Dankie vir hierdie jaar wat hy vir ons gegee het. En dan moet ons vra dat hierdie volgende jaar wat kom, dat hy ons nog steeds nie alleen los nie, en dat ons nie bang sal wees nie, en dat hy altyd by ons sal wees, nê? Ja. Ja. Ek dink ons moet gou bietjie bid en vir Jesus dankie sê vir hierdie jaar. Wat dink jy, Lana? Ja. Ja. Ek dink jy moet bietjie vir Jesus sê dankie dat hy met julle was met die trek en met die nuwe skool, en dankie dat jy nooit bang was nie, nê? Sal jy bietjie vir ons gou bid? Okay. Alright, kom ons bid gou-gou. Kom ons hou hande vas. Dankie liewe Jesus vir 'n lekker dag. Dankie dat U ons deur die trek veilig gehou het en dat U ons beskerm het en dat U met ons was op die pad daarna toe en waar dit so lank was. Dankie vir alles wat U vir ons doen. Amen. Liewe Jesus, baie, baie dankie vir 'n wonderlike jaar wat U vir ons gegee het. Dalk was dit 'n rowwe, moeilike jaar gewees, Here, maar dankie dat U met ons was. Dankie dat U met hierdie vakies was, dat hulle nou hier in Pretoria veilig gekom het. Dankie dat U met hulle was toe hulle by 'n nuwe skool moes instap en by 'n nuwe huis, Here. Dankie dat U met hulle was en dankie dat U ook met elke vakie by die huis was deur hierdie jaar. Ons weet nie wat hulle deur hierdie jaar deurgegaan het nie, maar Here Jesus, ons kom sê vir U dankie. En waar ons nou ou jaar vier, Here, en ons wil bid vir die nuwe jaar wat môre gaan gebeur, Here, wil ons werklik kom bid. Here, dat U vir ons hierdie nuwe jaar wat voorlê, dat U ons sal seën vir hierdie twee vakies met hulle boetie en sussie. Here, dat U hulle sal seën en hulle sal bewaar en dat hulle altyd sal weet, Jesus is by hulle en hulle is nooit alleen nie. Seën hulle en seën ook die vakies volgende jaar, daar met alles wat hulle gaan doen. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Amen. Julle, ek dink ons kan nou maar 'n liedjie sing. Ja. Ja, en ons het nou al gehoor dat ons nie hoef bang te wees nie. Maar partykeer in die aande, as jy nou in die bed klim, nê, dan hoor jy goeters, dan dink jy dalk in die kas is daar 'n monster. Dink julle daar is monsters in die kas? Nee. Nee, maar as jy dink daar's iets in die kas, nê, dan sê jy, ag nee man, monster, skoert, gaan weg van my af. Want ons hoef nie bang te wees nie, want Jesus is altyd by ons. Gaan ons daai liedjie sing vir die vakies? Ja. Hier gaan ons. Jesus is groter as die lelikste monster, hy is sterker as die wreedste draak, hy is slimmer as die skelmste dief, ja, hy sien alles raak, hy is die koning van die heelal en die koning van my hart, van die land, die see en lug. Vir hom moet al die monsters vlug, daarom prys ek hom en sing, Prys ek hom en sing. Want Jesus is my beskerming, en as 'n monster ooit weer vir my wil vang, gaan hy verseker na beter tye verlang. Vir alles ek vir hom sê, monster, in die naam van Jesus, skoert, gaan weg van my af. Partykeer as ek in my bed lê, dan dink ek daar's 'n monster en sy asem stink regtig. Hy het seker vergeet om sy tande te borsel. Maar dan kom ek agter, dis net my hondjie Kerniels. Maar partykeer is daar regtig iets. Dan weet ek, Jesus is sterker as hy. Ja, sommer baie sterker. Jesus is groter as die lelikste monster, hy is sterker as die wreedste draak, hy is slimmer as die skelmste dief, ja, hy sien alles raak, hy is die koning van die heelal en die koning van my hart, van die land, die see en lug. Vir hom moet al die monsters vlug, daarom prys ek hom en sing, want Jesus is my beskerming, en as 'n monster ooit weer vir my wil vang, gaan hy verseker na beter tye verlang. Vir alles ek vir hom sê, monster, in die naam van Jesus, skoert, gaan weg van my af. Jesus is groter as die lelikste monster, hy is sterker as die wreedste draak, hy is slimmer as die skelmste dief, ja, hy sien alles raak, hy is die koning van die heelal Koning van die heelal en die koning van my hart, van die land, die see en lug. Vir hom moet al die monsters vlug, daarom prys ek hom en sing, Groter, sterker, slimmer. Koning van die konings en die koning van my hart. Monster! Gaan weg van my af. Scoot! Ai, dit was so lekker dat julle nou hier by my kom kuier het. Hæ? Dit was so lekker. Sal julle weer vir my kom kuier? Ja. Ja, nou julle moet soet wees en ek hoop dat julle 'n wonderlike geseënde nuwe jaar gaan hê. Dankie. Ja, en dan julle vakies daar by die huis. Baie voorspoedige nuwe jaar en ek hoop ek sien julle weer gou-gou volgende jaar. Kom ons sê gou-gou vir die vakies bye. Bye vakies.